Ek dink regtig hier is mense wat nie reg is om hierdie te hoor nie, maar ek gaan dit nou maar in elk geval sê. Indecision is also a decision. It is the decision to stay exactly where you are now. En trust my, daai klap nogal hard vir iemand wat na 3 jaar, wat hulle vir 3 jaar lank gewik en weeg het, is dit die geldmaak storie actually 'n ding? Werk dit actually? Is dit dalk 'n SCIM? Na 10 maande 'n half miljoen rand in die online space gemaak het as 'n doodnormale 21-jarige en partykeer 8 tot 14 000 rand in een dag maak. Dat klap nogal hard, trust my. Vir my nie ken nie, my naam is Ariana, ek is 21 jaar oud en al wat ek wou gehad het, was letterlik net vryheid. Ek weet dit is baie cliché, want daar's baie mense daar buite wat sê as jy net vryheid wil soek, beteken dit is eintlik net lui, jy wil nie werk nie. En trust my, ek is bereid om te werk, maar net nie vir 14 ure 'n dag terwyl 'n baas vir my sê wanneer ek my lunch kan vat, ek kan nie travel nie. En vir daai 14 ure wat ek myself letterlik moeg werk, kry ek 'n bysalaris en dis dit, ek kan nooit myself opwerk nie. En daar waar ek myself wel kan opwerk, is daar nou in elk geval 'n limit. Al wat ek wou gehad het, was net vryheid. Ek wou nie fancy huise of fancy karre gehad het nie. Ek wou letterlik, baie cliché, ek wou letterlik net soveel as moontlik tyd saam met my perd spandeer het, wat as klein dogtertjie een van my grootste drome was. Wel, ek het nie eers daaraan gedink om my eerste miljoen te maak in die online space nie. Ek is 'n freedom driven persoon. Dis wat my dryf in die lewe is, om vry te wees, en ek weet daar's iemand wat hierdie video kyk wat presies dieselfde voel, maar dit nog nie geweet het hoe om dit in woorde om te sit nie. En ek was ook al op 'n punt gewees waar ek daai besluit moes gemaak het van is ek in of is ek uit? En wag vir dit, ek het in daai 3 jaar daai besluit gemaak om nie die besluit te maak om actually my kans te gee om te probeer nie. 10 maande in die online space in en ek het letterlik al 'n half miljoen rand gemaak van my foon af. En ek weet daar's nog steeds mense op hierdie platform wat soos ek dalk al jare hierdie ding dophou en nog nie by daai besluit uitgekom het nie. Dit is ook 'n besluit waar jy nou is. Maar as jy wel hierdie video kyk en jy sê vir Mariana, ek wil weet waaroor hierdie gaan, want ek kan nie langer hierdie besluit maak wat ek nou doen nie. Ek moet iets anders besluit. Los my jou naam in die comments en dan gaan ek vir presies wys en verduidelik presies waaroor al hierdie gaan.